Goeiemôre en baie welkom by die eerste oggendoordienking van die nuwe maand Augustus. Mag hierdie maand vir elkeen van ons 'n wonderlike en 'n goeie maand in die Here wees. Ons is tans in die gemeente besig om te fokus daarop om ons lewe te bou op die woord van die Here. Ons fokus heidaglik daar op, op drie aspekte, naamlik in die eerste plek hoe om die woord van god beter te verstaan die samehang tussen die ou en die nuwe testament en dan in die tweede plek hoe om god se woord te lees sodat dit weer iets is wat jy lief kry en dan in die derde plek hoe om die woord van god te begin leef dit waarlik te doen natuurlik is ons teks vers eintlik Matteus 7 vers 24 waar Jesus hierdie woorde sê Elkeen dan wat na hierdie woorde van my hoor en daarvolgens handel dit doen kan vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het en die winde het daarteen afgekom die stortreën het geval en Die huis het nie ingestort nie want die fondament was op die rots. Ek wil u baie graag aanmoedig om die 17de Julie se boodskap wat u sal kry op ons Wonderboompoort Herlewingsentrum se YouTube kanaal waar ons begin praat het oor hoe om die samehang van die Ou na die Nuwe Testament te verstaan en te verstaan dat God in sekere tydperke op unieke wyse gewerk het. Maar ons is nou in die besonder by die vier evangelies van Jesus en dit is vir ons geweldig belangrik dat ons as hele gemeente saam sal fokus op die woorde van Jesus. En die uitdaging wat ons gebring het is dat Ek sê ons moet begin om weer die evangelies te lees, maar hierdie keer nie alleen net te lees nie, maar ook neer te skryf. Alles wat Jesus in daardie spesifieke hoofstuk self gesê het, ons as sy disippels moet doen, en aan die ander kant alles wat Jesus self gesê het, ons as sy disippels nie moet doen nie. Ons bou ons lewe op die woord van God. Hoe? In die eerste plek deur daarna te luister. Ons lees in Romeine 10 vers 17. Die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. Nou hoe kan ek luister en hoor om goed te kan hoor met 'n mens stil raak? Jakobus 1 vers 19 sê vir ons baie mooi: Elke mens moet gou wees om te hoor maar stadig wees om te praat. U weet, die woord van die Here leer vir ons dat in stil wees en vertroue lê ons krag. En dikwels in die Ou Testament word ons gemaan om stil te word voor die Here. Daar is iets in die besonder om stil te kan raak. Jy weet as ons ook sien wanneer Jesus storms in mense se lewens stil maak, Uh, dan word dit stil rondom hulle. Die Bybel sê toe die groot storm stil gemaak is, het daar 'n groot stilte gekom. En ek wil graag vanoggend vir julle kom sê dat dit nodig is dat jy eendag in hierdie gejaagde lewe waar daar so 'n geraas is. Daar is 'n geraas van politiek. Daar is die geraas van die stad met sy gejaagdheid. Daar's die geraas van moeilike ekonomiese tye. Daar is die geraas van oorloë in ander lande wat ons hier raak. En die en al hierdie dinge bring mense op 'n plek wat jou fokus verwar en waar die geraas van die lewe, die verliese wat jy beleef, jou heeltemal later insluk. Maar dit is nodig dat in hierdie gejaagde lewe jy 'n plekkie moet kry iewers in die dag, in die aand, 'n halfuur waar jy net bietjie stil word voor die Here. Dis wanneer jy 'n mooi geestelike lied opsit in jou gedagtes, bietjie begin fokus op die Here en dan vat jy die woord en wanneer jy stil is in jou gees, vergeet jy bietjie van alles rondom jou en jy begin om te lees. Dan gaan jy die stem van die Here in sy woord hoor. My gebed is dat jy in hierdie dag en in hierdie week Saam met ons stil gaan word voor die Here. Dit beteken om jou sgees stil te maak, om rustig te wees, om te wag en te luister wat wil die Here vir jou deur sy woord sê. Mag jy 'n besondere mooi dag in die Here beleef.